Weet jy baie hard gewerk. Ek kan sien jy het baie hard gewerk. En soos altyd is dit awesome roerend mooi. So baie dankie vir dit. As ek jou kan vra, wat is jou groot inspirasie wanneer jy werk? Wat is jou groot kunstinspirasie? Gesigte, gesigte. Ek is mal, ek was nog altyd mal oor mense se gesigte. Karakters, mooi mense, lelike mense, sterk, swak, whatever. My fascinerend. Deel van figuurstudie is om te leer hoe om 'n bietjie gesigte te portretteer. Maar toe ek dit begin doen het, het dit my net gevang. So Gesigte. ek is mal daar, mal oor mense se gesigte. En ek wonder altyd as jy nou so hard werk in jou studio, want ek weet jy gee nou klas en jy doen al sulke goed. Het jy 'n companion, 'n diertjie wat saam met jou sit in jou studio en jou dophou en Ja, ek het vier honde. Is twee grys Italian Greyhounds en dan twee mongrels. Oh, okay. Een is in Khayelitsha op 'n rescue ding gekry en my meisie het hom opgevlieg en die een van die hondjies, die windhonde, is doof. So niemand wou haar gevat het, so ons het haar gevat en dan het ons 'n klein goggeltjie gekry wat soos 'n mongrel is. Maar hulle is almal baie dierbaar, ons is baie lief vir hulle en hulle is my inspirasie om aan die lewe te Om aan bly. die lewe te bly. Ja. En onthou, hier is nou vir my, ek weet nie of ek reg is nie, of twee style. Iets waaraan ek gewoond is van jou of wat ek al verwag as ek dink aan jou, en dan iets totaal anders en nuut en nuwe kleure wat jy gebruik. Soos as mens dan kyk na haar, dit is daai tipiese dou gesig, sy's mooier as 'n mens, maar daar is nou ewe skielik heeltemal ander kleure en dis helder en is daar 'n rede vir dit? Ek was nog altyd besig om te probeer uitwerk hoe 'n mens vorm verf. So jy sal sien al die stukke wat ek het hierso het te doen met vorm. Hoe om driedimensionele vorm Vorm. te probeer wys. Maar toe het ek ontdek daar is 'n styl, hulle noem dit shallow space. Dis 'n meer moderne styl waar jy nie soveel konsentreer op die vorm van die ding nie, maar meer oor die platheid van die ontwerp van goed. So dis nogal 'n groot stap weg van die vorm weg. Maar ek hou baie daarvan, want nommer 1, jy gee meer aandag aan die vorms en die ontwerp van jou skildery. Dis nie maar net vorm verf en aanhou en aanhou dit. Dus jy moet 'n bietjie dink en 'n bietjie balanseer met dinge en kyk na silhouette en al sulke elemente van ontwerp. So dis 'n bietjie meer ontwerpagtig as wat dit net bloot vorm is wat jy verf. Ja. Ja, maar dit is vir my baie mooi en dit is altyd vir my 'n goeie ding as mens sien 'n kunstenaar is bereid om homself uit sy comfort zone uit te vat en iets nuuts en iets Ek anders doen te dit al probeer. jare en jare en jare wat ek nou hierdie vorm storie probeer onder die knie kry. Dit is nie maklik nie, dit is baie moeilik. Maar op een of ander stadium moet 'n mens 'n bietjie 'n kans vat en 'n bietjie wegbeweeg van wat jy gewoond aan is om te sien of nie miskien iets meer soort van exciting kan doen. Dis nie bad. Baie mooi. Dankie dan. Baie dankie en baie sterkte. Ek dink jy gaan baie goed doen. Dankie. Dankie vir julle vir die geleentheid. Dankie.